Reinhard, wat 'n voorreg om met jou te praat. Jy is deel van Witkasteel. Kom ons gesels oor jou groep. Awesome, dis baie lekker. Dankie vir die geleentheid om 'n bietjie saam te gesels. Kom ons praat oor Witkasteel. Daar was op 'n stadium met niemand geweet van hierdie groep nie en nou hoor ons julle oral op die lug met 'n uitstekende snit, "Toegewy". Snaakse storie. Ons het bietjie besluit om aan 'n nuwe album te begin werk om en by so Oktober laas jaar en in November het ons die enkelsnit geskryf saam met Hugo Ludik van Muse Studios. En die liedjie gaan oor om toegewy te bly aan jouself. Maak nie saak deur watse slegte tye jy gaan op die oomblik nie. Hou jou ken op en hou aan beklei om bo uit te kom. En snaaks genoeg, toe die liedjie nou klaar opgeneem is en ons stel hom vry, toe gebeur hierdie hele inperking tyd met die COVID-19 en so aan en so voort. So dit is baie gepas. Ons het dit nie beplan nie, maar dit het goed uitgewerk. Jy speel basgitaar en jy is Agtergrondsang. Ons speel seker nou al so van 2012 af saam. So dit is nou al 8 jaar. Ons hou maar ons skouer aan die wiel en ons probeer maar daarbo uitkom, jy weet. Ons het lank terug het ons ook besluit ons gaan amper maar probeer maak soos die Beatles. Hulle het mos vir 'n hele paar jaar in Duitsland in die kroeg gaan sing. Hulle sê as jy goed wil wees in iets, moet jy 1000 ure daarin spandeer. So ons het maar ons die grondwerk ingesit en maar onder begin en ons pad opgespeel na feeste toe en so aan en so voort. Reinhard, hoe het Witkasteel bymekaar gekom? Ja, die oorsprongsstorie is ook nogals interessant. Clement, ons hoofsanger, en een van ons ander vriende, Yuri, het saam gebly en hulle toe besluit, "Jesus, hierdie gitaarspeelstorie lyk nogals lekker," en hulle toe gegaan en gitare en amps en goed gekoop en in 'n saal begin oefen en toe word hulle uit die saal uitgejaag, want hulle raas, want hulle het nou nog nooit eintlik regtig band of saam gespeel of wat ook al nie. En ek en Clement en Waldemar, ons tromspeler, was saam op skool gewees. Hulle het toe vir Waldemar raakgeloop by 'n vulstasie een middag en toe sê Clement vir Waldemar, "Hoorie, maar jy speel ons dromme, so jy moet nou kom saam speel." Toe gaan hulle op Facebook en sê al wat hulle nou nog kort is 'n basgitaarspeler en ek gaan like dit toe op Facebook en toe kry ek 'n inbox message van Clement wat sê, "O, maar ek onthou jy het op skool ook nog goed jy bass gespeel, so jy moet ook nou maar sommer saamkom." So toe begin ons in die garage saam speel. Ja, en dis nou maar die geskiedenis van die band. En julle dinamika is baie divers. Julle het elkeen julle eie genre wat vir julle werk. Dit is 'n interessante smeltpot van ons vier ouens. Ernst wat vir ons lead gitaar speel. Hy's baie blues georiënteerd. Ek het 'n baie breë spektrum vir musiek waarvan ek hou, 80s synthwave tot en met bietjie meer metalerige goeters, en Waldemar is nog altyd in die punk goed ingewees en Clement, ons hoofsanger, is hou baie van old school rock, jy weet, AC/DC en daai tipe van goed. En as ons almal saam kom en ons wil iets interessants skryf, dan gebeur dit meeste van die tyd nogals goed. Dit was Reinhard gewees van Witkasteel. Hou hierdie groep dop. Reinhard, baie dankie vir jou tyd. Dis great. Weer eens dankie vir die geleentheid en almal moet ingebly of ingeskakel bly op Radio Overberg. Luister uit ons nuwe enkelsnit. Dankie. Donker tunnel vasgegrendel, geroeste wonde, ouwe letsels. Onthou al die leë beloftes, selfgeboude lewensvonnis. Jy kyk vas in jou verlede, leuns en angs bou donker stede. Op my knieë is ek alleen. Wie sal my vang, sit my saggies neer? Toegewy met die tyd, saam met dit moet ons lewe. Al was ons nog spyt, ons goeie tyd, dit bly ons verlede. Toegewy met die tyd, dit is deel van ons lewe. Sonder verwyt, hemelse tyd, is vir ons lewe. As jy opstaan, jy moet onseker. Miskien is alles vandag weer beter. Soek deur jou dag, jou doel, jou rede. Slaan terug jou kop, fokus jou gebeure. Jy kyk vas in jou verlede, leuns en angs bou donker stede. Wees die skrywer van jou vrede, hoofstukke bou jou boek van hede. Toegewy met die tyd, saam met dit moet ons lewe. Al was ons nog spyt, ons goeie tyd, dit bly ons verlede. Toegewy met die tyd, dit is deel van ons lewe. Onthou al die beloftes. Ek kyk vas in jou verlede, alleen mans bou donker stede. Op my knieë is ek alleen, op my knieë is ek alleen. Teruggewyk met die tyd, saam met dit wat ons lewe. Al was ons al spyt, ons vrede tyd, dit bly ons.